is die eerste geleentheid van die bekendstelling vir die opgedateerde kleinboer beginnerspak, of soos ons sê, Small Farmer Starter Pack. Dit is 'n inklusiewe pakket wat modulair gebruik kan word. En bestaan basis uit 'n opslaanbare tank met 'n palet wat alles omgeskakel kan word in 'n mikroplaas van 1000 vierkante meter. Dit kan opgestel word en dit het 'n pomp met solarpanele, met 'n drupbesproeiing, met 'n solar herlaaibare elektriese rugsakspuit en nog ander items. Alles is ingesluit in daai item wat lekker agter op 'n bakkie kan pas. Paletgedeelte, is 'n staalpalet, maar hy het pote in, so as hy klaar opgeslaan is, is hy 2 meter hoog, en dan graviteer die water van daarop in die drupsisteem in, en daar is 'n ingevoerde pompie wat met solar werk, wat weer van 'n waterbron af die tank vol maak. So dit is heeltemal off the grid, dit kan na enige plek toe versend word. Aanwysings hoe om dit op te koppel is alles ingesluit en het word ook online ondersteun en al daai inligting het ons al reeds beproef. Selfs in Afrika, maar ook in Limpopo het ons dit al reeds gedoen om dit uit te stuur waar die mense dit self in mekaar gesit het en self suksesvol boer. Dit het 'n baie groot potensiaal om kleinboere te vat na 'n volgende vlak toe oor Afrika.